Goedemorgen allemaal. Vanmorgen lees ik uit Deuteronomium 2 vers 3, eindelijk vers 2. Wat sê, toe sê die Heere vir my, julle het nou ver genoeg om hier die berg getrek, draai nou noord. Ek praat van die Israëlieten wat vir baie jare, vir 40 jaar om die berg getrek het, en hulle het in die ronde geloop om die berg in hulle situasie. En baie keer is ons vastgevang in een soortgelijke situasie in ons levens, in die cyclusse van die levens, waar die Heere ons graag uit wil hee. En het is so makkelijk om te val in een manier of in een seisoen waar ons vastgevang is. Ons is daar en ons kan nie uit nie. Maar die Heere kom en hy sê, hierdie jaar sit ek oop die Heere voor julle. En ons het die geleentheid om hierdie deure deur te gaan en uit seisoene uit te gaan wat nie goed is nie. Waar ons nie vooruit gaan nie, waar ons net stak is. Ons is net vast in dit. Maar die Heere kom en hy sê, ek maak vir jou 'n deur oop waar ons kan uitgaan. Jy weet, dus baie keer maak die Heere het in ons seisoene vir ons ongemakkelijk, zodat ons in sy plan, in sy gemakkelijke seisoen kan ingaan. So as jy in een ongemakkelijke zone is, of in een ongemakkelijke seisoen is, weet jy, daar is goeie nuus. Die Heere wil het deur vir my en jou oopmaak, om deur te gaan, zodat ons in sy seisoen kan ingaan. So kom ons bid saam vanmôre. Heer, ek bid vir elkeen wat kyk, en Heer, soos wat ons sê, Heer, ons is vastgevang in seisoene, help ons om deur die regte deure te gaan, in die toekoms, in nuwe seisoene en in ons lewens. Daar waar mense vas is in hulle besigheid, of in finansies, of in 'n siekte, Heer, dankie dat U die regte deure oopmaak, en die regte deure wys, sodat ons in 'n nuwe seisoen, in hierdie tyd kan ingaan, in Jesus Christus naam. Amen.